Vanoggend net so na 2 hierdie 2 jong mannetjies hier by Madluli se hek ingestap gekom. Na die hek toe aangestap gekom. En ja, dit lyk vir my na 2 groot mannetjies. So ja, ek weet daar slaap niemand by Madluli op die oomblik nie. Maar net julle in kennis stel.